Mars staff recently opened their hearts for Danville, just west of Pretoria. The little suburb of Danville is one example of the extreme and grinding poverty that is besetting many areas of our country. News Update's roving camera was invited to attend two feeding schemes, where clothing and food donated by PBMR staff helped to make a difference in the lives of the desperately poor people who live there. Ja, hy daarom een nie. Die ander mamma hulle klaar staan hulle terug en dan gaan die volgende mamma kom. Dankie vir alles. Oh, ek is baie bly vir hierdie kos. Want ons kom 5 days by die week, ons eet lekker, ons hoor nie weer nie. En as julle nie die kos gehad het nie, wat sou julle gedoen het? Oh, ons sal doodgaan vir honger. Ons sirkel nie. Ek dink dis 'n baie goeie doel, want so help hulle die mense wat swaar. Hardheid, ek weet nie, vir die mense, vir almal wat ons help, ek net vir hulle sê baie, baie dankie. Die Here seën julle en regtig baie, baie dankie. Ek is 'n ma wat baie swaar kry, so ek weet waarvan ek praat. Yes. Wat is hierdie kindjie se toekoms? Maar is in die Here se hande. Ek hoop vir 'n goeie toekoms. Mens moet net aanhou glo. Die Here help, die Here is daar, die Here sal ons help. Daagliks gee ons vir ongeveer 200 kinders middagete. Vir baie van hierdie kinders is dit die enigste ete vir die dag. Hulle sal môre middag eers weer eet wanneer hulle hier kom. Dit is baie hartseer, ons het baie ellende, baie armoede. Die armes word armer by die dag en ek dink nie die publiek daar buite besef werklik waar wat is aan gang. Ons het hier 4, 5 gesinne in 'n enkele huisie, jy weet, dan is dit 'n 3 vertrek huisie. Die meeste van die mense is op die drupstelsel, jy weet, hulle water is afgesny, so hulle kry geen water toevoer, maar hulle kry basies genoeg miskien 2 ketels te kook en die toilet 3 keer te trek, dan is die water klaar. So jy kan ook nie vir iemand sê, maar hoekom is jy nie netjies nie, hoekom is jy vuil? Hy het nie water eers vir kos nie, hy het nie geld vir kos nie, maar hoe gaan hy seep koop? So ons hef nie net op nie, dit is, wat ek bedoel is, as ons geen net kos nie, ons moet baie opheffingswerk ook doen om vir mense weer hulle selfrespek, trots, eie waarde terug te gee. PBMR, you are just great. We are so grateful. Thank you very much. And we hope and pray that you become part of this project, that we can fold hands and go a long way together. Thank you so much. Baie, baie, baie dankie. Die kinders daar 'n week 'n bol gekookte kos by my. Maar nou het ek 'n bietjie teespoed opgetel, my gasstoof het gebreek, nou kan ek nie kook nie. Nou weet ek nie wat gaan ek met die kinders maak nie. Ons het 'n naaldwerkprojek, hulle jukkel komberse en dan verdien hulle geld daar. Ons Rietvallei mense verkoop het vir ons op die tafels by die kerk. Hier is een van die kombersies wat ek klaar het vir 'n ou mens vir oor die stoel. So hier en daar kry ons 'n skenking. So hierdie komberse se materiaal het ek self uit my sak uit gekoop. En ek is ook net 'n pensionaris, dus kom ek maak om my geld 'n bietjie op te maak. Want van my geld steek ek maar in die kinderbediening ook, as daar die dag 'n tekort is. Die mense kan nie bekostig om hierdie water en ligte te betaal nie. Die mense kan nie bekostig om die huishuur te betaal nie. En hulle goed word net dood eenvoudig afgesny. En die mense wil nou stop hier in die hoek maak, want hulle kan nie hulle toilet gebruik nie, want daar is nie genoeg same water om die toilet te gebruik nie. Nou gaan hulle maar gate in die yard maak en dit gebruik vir die toilet. Ek weet net nie hoe gaan dit werk nie. Maar ek sien geen ander uitweg wat die mense kan doen nie. I want to talk to Jesus every day. Hello! I want to talk to Jesus. I want to talk to Jesus. I want to talk to Jesus every day. Hello! 4 jaar terug het ek beroerte gehad terwyl ek vir die kinders kos gekook het, maar toe het ek nog my krag gebruik. En die Here het dit op my gelê om aan te gaan. En nou 2 jaar terug toe my man oorlede is, was dit vir my 'n bitter groot hulp, hierdie kinders. Hulle is die lig in my lewe. As hierdie kinderkrans ooit tot niet moet gaan, Dan gaan hulle my begrawe, so hulle moet maar nou al vir my kollekteer vir 'n begrafnis. Ek sal sê baie dankie vir al die goed wat julle vir ons gebring het. En ek sal sê dankie, die kinders het dit nodig en ons kry koud in die aande. Dankie vir die klere wat julle vir ons gebring het. Ons gaan 'n baie lekker warm kry. Dankie. God bless you. Thanks. Bye bye. Bless me, yes, she's so.